Hallo, ek is Pierre-André Cronje, is van die Grootkuil Afrikaner Stoet. Dit is vir my 'n besonderse voorreg om weer vir jaar die toppresterende koeie in die ras te hê. Dit is die 4de jaar in 'n ry wat ons die toekenning ontvang. En ek wil dit graag opdra aan my pa Johan wat oorlede is onlangs. Dit is uit en uit die gevolg van sy visie vir die toekoms en sy teelbeleid en bestuursbeleid wat nou vrugte afwerp, en ek glo hy sou baie trots gewees het hierop. Oor die koei verder kan ek sê dit is 'n medium tot klein raam koei. Wat vir my besonder is, dat die vorige 3 jaar wat baie moeilike jare op die plaas was, het sy eintlik beter presteer as die jare voor dit nog, en dit wys my dat dit 'n baie doeltreffende koei is wat met baie min kan klaarkom. In ons kudde lê ons baie klem op vrugbaarheid. Ons doen dit deur 2 dekseisoene in 'n jaar te hê, 'n winter en 'n somer kalfseisoen. Ek dink dit is 'n stelsel wat baie beter druk plaas op die koeie om binne in 12 maande weer dragtig te wees as om net die bul deur die jaar by 'n koeie te los. En ek dink baie boere kan hulle kudde so verbeter deur so 'n stelsel te volg. Okay, ek kan eers stop.